Filippense 2 vers 19 tot 24. Hier sê Paulus vir die mense in Filippi dat hy stuur Timoteus na hulle toe. Want Timoteus is betroubaar. Timoteus het hulle lief soos hy hulle liefhet. Timoteus is 'n disipel van Paulus en maak net soos Paulus. En deur Paulus is Timoteus dan ook disipel van Jesus. Maar 'n interessante ding wat hy hier sê van Timoteus, of die teenstelling van hom, hy sê in vers 21: "Al die ander soek net hulle eie belange, nie die van Jesus Christus nie." Dis ongelukkig die wêreld waarin ons leef, waar almal net besig is met hulle eie belange, nie die van Jesus Christus nie. Moet ons nie maar bietjie anders begin dink en dalk Jesus sentraal in ons lewe plaas, sodat dit meer sal gaan oor wat wil Jesus doen? Wat wil hy nou op hierdie oomblik deur my lewe doen? Nie wat sou hy doen nie, maar wat doen hy nou? Want as ons nie besig is om dit te doen wat Jesus doen nie, dan gaan Jesus iemand anders stuur. 'n Ander persoon. Maar vandag stuur hy jou. Wat wil Jesus deur jou doen?